Metric teenoor imperial. Local teenoor import. Dis die verskil tussen 'n masjien wat lokaal vervaardig word en 'n masjien wat ingevoer word. Op hierdie Tomcats het jy 'n 24 tube socket nodig vir die lemme en anvil om hulle te stel en vas te maak. 'n 13, 'n 17, 'n 19 en 'n 24 spanner. En jy strip hierdie masjien heeltemal uitmekaar uit of sit hulle heeltemal aan mekaar, hierdie vier spanners. En dit maak 'n groot verskil. Die aankoop van jou masjien moet jy na hierdie gaan kyk. Want dit is lekker om hom aan te koop. Maar as jy moet begin spanners swaai, dan sukkel jy met 3/4 duime, 6/8, sulke tipe spanners wat jy dalk nie eers in jou workshop het nie. So jy wil verkieslik net 'n masjien koop of net 'n chipper koop en nie 'n addisionele toolbox saam met hom. Never mind. Onthou, die ou in jou workshop is 10 teen 1 iemand wat met die metric stelsel groot geword het en nie met die imperial soos ons paas nie. Kyk, as jy druk wil ervaar, nê, dan skree jou pa vir jou met 'n half aggressiewe stem, "Gaan haal vir my 'n 3/4 duim spanner." Jy kan nog nie eens jou jelly tot stel nie, nou moet jy 'n 3/4 duim spanner gaan haal. Nou, dankie tog. Ons het in die 70's oorgeslaan na die metric stelsel toe. En dat ons dit gelukkig dit gaan gebruik vorentoe, want ek weet nie hoe werk jy met imperial nie. So vra daai vraag wanneer jy 'n masjien koop, is wat het ek nodig om daai ding te onderhou en hoe maklik is dit? Vir verdere inligting skakel ons by Hexen. Volg ons Facebook, volg ons YouTube blad, like en subscribe. Tot volgende keer, Hexen groete. Bye bye.